Loop oor. U berei die tafel voor my voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Kom ons buig ons hoofde. Vader, ons kom vanmôre voor U. Here, en ek kom sê so baie, baie dankie vir U se woord, Here. Die woord wat ek vanmôre oor die volk spreek. Here, U verklaar in U woord dat U spreek en so sal dit wees. Vader, en vanmôre het U my 'n opdrag gegee, Vader, Here, om oor die volk te kan spreek, my Vader. Ek bid dat U die Here my nou sal vleeslik, Here, sal af sal breek, dat U die Here my geestelik sal vul. Here, alles wat uit my mond sal kom, Vader, sal nie van my afkom nie, maar dit sal straight uit die troonkamer uit kom, my Vader. Ek bid vanmôre, Vader, dat U die Here harte sal bereik vanmôre. Ek bid dat U die Here lewens sal kom verander. Ek bid dat U die Here, Vader, Here, sal kom doen wat U die Here wil. U die Here wil, nie my wil nie, nie ons se wil nie, maar U se wil. Vanmôre gee ek myself oor aan U. Ek bid, Vader, Here, dat ek net as 'n mondstuk van U die Here sal kom staan en spreek wat U wil hê ek moet spreek. Seën elke een wat onder hierdie woord sit vanmôre. Seën hulle harte, maak hulle harte oop, Here, sodat U woord op hulle hart se tafels kan rus. In Jesus magtige naam. Amen. Halleluja. Ons kan maar sit. Leier. Apostel. Ja. Verskoon my net, familie. Halleluja. Is julle nog bly om in die huis van die Here te wees? Prys die naam van die Here. Die woord van die Here sê: U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie. Dis Dawid wat aan die Here, hy rig aan die Here. Halleluja. Prys die naam van die Here. Hy sê vir die Here: "Maak my hoof vet met olie sodat my beker kan oorloop." Prys die naam van die Here. So ons almal weet dat Dawid was 'n skaapwagter. Prys die naam van die Here. En hy was 'n niks gewees nie. Maar die Here rig 'n stuk niks, rig hy op, halleluja, van 'n skaapwagter af, rig hy op na 'n koning, halleluja. Prys die naam van die Here. Amen. Prys die naam van die Here. Halleluja. So toe Dawid nog 'n skaapwagter was, het hy skape opgepas. Prys die naam van die Here. Hy skryf hierso in Psalm 23 dat hy sê: "En U maak my hoof vet met olie." In ander woorde, hy sê: "Here, maak my kop toe met olie. Beskerm my, Vader, teen al hierdie dinge." Prys die naam van die Here. En Dawid was 'n skaapwagter en hy het skape opgepas en somewhere, somehow het hy die seker maar die Here wat hierdie die wysheid in hom gedruk, in hom spirit gedrop het, dat hy vat die olie en hy smeer dit oor die skape se kop. Prys die naam van die Here. Die rede vir dit was dat as daar nie olie oor die skaap se kop is nie, dan kom al die vliee en insekte, halleluja, en dan kom sit hulle op die skaap se kop. Prys die naam van die Here. Hulle gaan sit nie op die skaap se lyfie, maar hulle gaan sit op die skaap se kop. Prys die Here. Die insekte het die skape aangeval by sy kop, halleluja. Prys die naam van die Here. Die insekte, die vliee en alles, hy het die skaap aangeval by sy kop. En soos die duiwel ons ook aanval, halleluja, by ons hoofde. En wanneer hy ons hoofde gereach het, sak dit dag na ons minds, na ons harte toe. Is dit waar? Amen. Prys die naam van die Here. En Dawid ontdek hierdie ding en hy sê dat hy maak die skaap se kop, maak hy met olie, besmeer hy met olie. Prys die naam van die Here. Sodat wanneer die insekte kom, hulle aan kom hulle, dan sien hulle net iets wat glad is so, dan gaan hulle maar weer verby. Maar wanneer die skaap se kop droog is, dan kom sit hulle en hulle val hom aan. Prys die naam van die Here. Ja. Is julle nog saam met my? Ah, ja. Is julle nog saam met my? Amen. Amen. Baie male is ons koppe droog. Baie male is ons koppe droog. Halleluja. Dan kom die duiwel en sy maats en dan kom val hy jou brein aan. Waarheid. Hy kom val jou brein aan. Halleluja. Waarheid. En dan begin ons snaakse dinge te begin te dink. Waarheid. Al sit jy in die huis van die Here, kan jou kop nog steeds droog wees. Waarheid. Prys die naam van die Here. Is waar. Selfs in die huis van die Here kom kry jy dat die duiwel val jou aan. Is waar. Amen. Waarheid. Prys die naam van die Here. Maar hier kom Dawid en hy sê, en hy bring die ding in Psalm, juffrou, en hy sê, maak my hoof vet met olie. Ja. Maak my hoof vet met olie. Amen. Prys die naam van die Here. Amen. Sodat hierdie insekte ons nie meer kan aanval nie. Die duiwel kom, halleluja, kom met verskillende tactics. Especially wanneer ons hoofde nie gecover is nie. Selfs wanneer halleluja, die duiwel is 'n vyand, hy is 'n leenaar. Prys die naam van die Here. Okay, ons gaan weer bykom. Selfs wanneer jy miskien mismoedig is, halleluja, kom hy met klompe 10, 12 dinge. Kom hy met sy verskillende soort stories. Dan dink ons dit is reg wat ons besluit. Prys die naam van die Here. Because ons is nie gecover met die olie nie. Prys die naam van die Here. Help us, Lord. Prys die naam van die Here. Amen. Praise the Lord. Maar Dawid kom en hy kom sê vir ons deur 'n skaap. En hy wil so, regtig wil ek van die skaap, vanmôre wil ek die voorbeeld maak. Prys die naam van die Here. Because wanneer die skaap se hoof nat is met die olie, dan attack niks om nie. Nie eens die insekte sien kans vir hom om op sy hoof te kom sit nie. Prys die naam van die Here. Amen. En wanneer hy, die skape is baie lief mos, ook om deur 'n draad of iets te gaan. Prys die naam van die Here. So wanneer die skaap sy kop droog is en hy wil deur die draad gaan, gaan die wol mos hak. Halleluja. Prys die naam van die Here. Die wol hak mos wanneer hy deur wil gaan. Maar wanneer hy sy olie gesmeer is, halleluja, dan gaan hy deur die draad, halleluja, en dan gly hy daardeur. Ek weet nie, verstaan julle my vanoggend nie, maar wanneer ek sê, wanneer die vyand jou wil aan wil val, en jou olie is, en jou hoof is bedek met jou olie, halleluja, kan hy maar kom soos hy wil, halleluja, maar vir jou gaan hy nie hakkie, because jou hoof is gedek met olie. Hey, die kerk is nie saam met my vanmôre nie. Kom maar ons staan, halleluja. Hey. Ek sê, wanneer jy deur die draad wil gaan, hey, en jou hoof is bedek met olie, kan die vyand ook maar kom, halleluja, om jou te attack. Maar een ding weet ek, dat die Here is saam met jou. Halleluja. Prys die naam van die Here. Wanneer ons bedek is met ons olie, kan niks ons onderkry nie. Niemand kan ons onderkry nie. Prys die naam van die Here. Because dit wat ons dink, gaan na ons harte toe. Wil net sê my mind, weet jy hoekom? Dat gaan na ons harte toe. En dan wanneer dit in ons harte is, daar begint ons dinge te koester, halleluja, en wrokke op te bou. Prys die naam van die Here. Maar Dawid kom. En hy kom sê vanmôre, maak my hoof vet met olie. En wanneer jou hoof vet is met olie, en jy het 'n regte opregte hart, halleluja, en jou brein dink nie meer dat my suster het weer 'n blou rok aan vandag, of sy gaan weer next week ook 'n blou rok aan hê, halleluja. Nee, maar want my oor het nou aangeval, prys die naam van die Here. So dan, wanneer jou hoof met olie bedek is, halleluja, bedink ons nie meer die dinge van die wêreld nie. Wanneer jou hoof gedek is met olie, dink ons nie meer soos jy destyds gedink het nie. Amen. Wanneer jou hoof bedek is met olie, loop ons met 'n goeie hart. Prys die naam van die Here. That's right. En vandaar die film wat ons gisterand gekyk het, ons het baie uit dit geleer, because hy seun se hart was opreg. Amen. Hom hoof was bedek Yes. met olie. Amen. Amen. Weet jy, verstaan julle my vanoggend? Halleluja. Maar ek sê hom hoof was bedek Amen. met olie. Amen. En hy was so op opregte hart, halleluja. Yes. Prys die naam van die Here. En wanneer ons opregte harte en regte sober minds het, en not church goers, prys die naam van die Here, maar die wil van die Here gaan doen na buite, sal goedheid en guns jou volg. Amen. Amen. Give the Lord every praise. Amen. Wanneer jou hart op die regte plek is en jou hoof is bedek met olie, sal goedheid en guns jou volg. Amen. Nog jy gaan weer kom. Jy gaan weer kom. Wanneer jou hoof bedek is met olie en jou hart op die regte plek, sal goedheid en guns jou volg. Amen. Kom hulle, maar nog nie. Want die Here wil hulle nog nie so hê nie, apostel. Die Here wil hulle hê dat hulle wil opspring, because goedheid en guns gaan hulle volg, maar ons gaan weer probeer. Ja, wanneer jou hoof bedek is met olie en jou hart is op die regte plek, sal goedheid en guns jou volg. Al die dae van jou lewe. Kom hulle nou. Hey, prys die naam van die Here. Hey, ek sê goedheid en guns. Hey, ek sê nie bly van die goedheid en guns nie. Because Dawid verklaar dit. Ek verklaar in hierdie huis vanoggend. Ek preek in hierdie atmosfeer dat goedheid en guns sal jou volg, because ons hoofde is bedek met olie. Amen. Halleluja, sê ons hoofde is bedek met olie. So al die negatiewe dinge, gooi ons een kant. Al hierdie nuwe dinge, kom nou ons, halleluja. Ons dink nie meer soos die wêreld nie, maar ons dink soos die Here ons wil hê. Halleluja. Amen. Met goedheid en guns. Yes. Met goedheid en guns sal hy jou volg tot 'n lengte van dae. Tot 'n lengte van dae. Prys die naam van die Here. Kom ons staan. Kom ons staan. Tot 'n lengte van dae. Hey. Sit die hande. Hey! 'n Lente vandag, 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 'n lente vandag. Hey, die Here wil iemand seën vandag. Hey, hey. Hey, Jesus. Net saggies, net saggies. Kom, kom al jou way. Net saggies, net saggies, net saggies. Net saggies, kom al jou way. As jou hoof was, as jou hoof vanmôre droog is, en jy voel dat jou hoof moet bedek word met olie, kom haal jou olie by die altaar. Kom haal jou olie vanmôre. Al jou oë gesluit, alle oë gesluit, alle oë gesluit. Al jou oë gesluit, maak toe jou oë. Maak toe jou oë. Kom haal jou olie. Kom haal jou olie. As jy voel dat jou hoof is nog droog, kom haal jou olie. Die Here, die Here, die Here. Kom as jy nog voel, jou hoof is droog, en die Here wil jou bedek met olie. Hey, hey, is daar nog een? Is daar nog een? Hey, lente vandag, lente vandag. Kom, kom, kom. As jy voel jou hoof is droog, lente vandag. Hey! Kom, kom, staan harder, staan harder. Lente vandag. Hey! Jesus, kom ek oë gesluit, oë gesluit, oë gesluit, oë gesluit. Prys die naam van die Here, oë gesluit, oë gesluit.